moet nou waai, ek moet nou waai. Die diener kom my net nou haal. Ek voel so vaal, so vreeslik vaal. Ons gaan vertrek dan na 'n plek, 'n verre plek. Ek hoor nog duidelik hoe sê die magistraat, Gatiepie, jy gaan vir 'n maand na Rolandstraat. Daar kry jy geel pap en reis, sonder geen melk of geen vleis. Goodbye, my Marai. Just like Marai, die judge was daarom baie kwaai. Hy sê, Gatiepie, is jy skuldig of onskuldig? Ek sê, ek weet nie, jou honor. Hy vra, het jy die hoender gesteel of nie? Ek reply, nee, maase. Hy sê, dan is jy onskuldig. Toe sê ek, meen nie, maase, dat ek die hoender maar kan hou. Hy sê, 30 rand of 30 dae. Ek sê, maase, gee my maar die 30 rand, want ek is lekker broek. Moet nou nie worry, Marai, my skarrebol. Ek kom weer terug, dan gaan ons weer lekker jol. Goodbye, my Marai, ek moet nou